Oom Bixie, so dankie vir hierdie comment. So hierdie comment is afkomstig van 'n video wat ek gister gemaak het, wat ek gesê het ons hou daarvan om meal prep te doen. Ons het 'n pampoen gesny. Ons hou daarvan om groente vars te koop, te bewerk en te vries. Nou terwyl ons die groente bewerk en vries, hardloop my besigheid nog steeds in die agtergrond vir my, want ek het 'n outomatiese stelsel. So ek kry dit reg om geld te kan inbring terwyl ek nie by my besigheid is nie. So ek wil net vir jou vandag nooi wat op die draad sit, né? As jy nog steeds onseker is oor digitale bemarking of dit regtig vir jou gaan werk, ek het vir jou die antwoord. Jy kan self kom kyk deur 'n paar maklike goedjies te doen, 'n aanlyn klas by te woon. Ons is nie hier om in jou in enige iets in te boelie nie. Ons is nie hier om jou om te praat nie. Ons is eenvoudig hier om vir jou te wys hoe dit ons lewens verbeter en dan kan jy self besluit, is hierdie vir my, is hierdie nie vir my nie. So kom kyk na my gratis klas. Skryf net hier onder "gratis klas" en ja, ek gaan my nommer daar vir jou los. Ons kom op in Ek raak so opgewonde en hakkelik oor my woorde. Ons kom in kontak met mekaar. En dan kan jy self besluit, gaan dit vir my werk, gaan dit nie vir my werk nie. Hou op nee sê nog voordat jy gekyk het.